Preserve me, O God, for I find rest in you alone. I say to om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Our sons and daughters, brothers, sisters, my delight. Hey, let's sing together. No other God shall satisfy. God, you satisfy in your presence. Moedergemeente se aanlyn erediens van Sondag 13 September 2020. Ek staan hier op my natuurlike platform, my natuurlike preekstoel hier in die kloof in die Agterklip Hoogte Vallei by 'n waterval wat ongelooflik vloei na al die reën wat ons die afgelope paar maande gehad het. En ons eer die Here hiervoor. Dit is so wonderlik om te weet dat God voorsien en dat hy na jare se droogte en na vele pleit by hom, dat hy uiteindelik vir ons sulke goeie reën en goeie sneeu gebring het, dat ons vandag hier kan letterlik amper bo op die water kan staan in hierdie kloof. Dit is vir ons so fantasties. Kom ons bid saam. Here, ons eer u dat u die God van geslagte is, dat u ook ons Here is, en as ons gesels oor die geloofshelde van Hebreërs 11 en uit die hele Ou Testament uit, Here, dan roep ons tot u, dat u ook in ons harte iets sal kom losmaak van 'n waghalsige, 'n wagmoedige, dapper geloof ten spyte van die toetse van die wêreld, soos ons sien in die lewe van Dawid. Ons bid, Here, dat as ons vandag oor Dawid praat, hy ons sal inspireer om net ons geloofsvlak net 'n vlak hoër te vat, Here. Net ons meer te vertrou op U en op U woord en op U beloftes. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Ons gesels van Hebreërs 11 oor die geloofshelde van die Ou Testament. En dit is eintlik so fantasties om te sien hoe hierdie manne en vroue vasgehou het aan die Here en geglo het in God deur die geskiedenis. Ons het gesien hoe Abel gewandel het in geloof. Ons het gesien hoe Noag gewerk het in geloof. Ons het Abraham se patroon van geloof gesien. En dit het ons stil gestaan by Isak, Jakob en Josef se oorwinning van geloof. Ons het Moses die keuses wat geloof gemaak het gesien het, en ook die waagmoed van geloof in Ragab. En nou is ons besig om te gesels oor Gideon en Dawid en volgende week Jeremia se toetse van geloof. Nou lees saam met my Hebreërs 11 vers 32 tot 40. En wat moet ek nou nog meer sê? Die tyd ontbreek my om te vertel van Gideon, Barak, Simson en Jefta, die rigters, van Dawid, die konings, van Samuel en die profete. Deur die geloof het hulle koninkryke verower, die reg van God gehandhaaf en verkry wat God beloof het. Hulle het leeus se bekke toegestop, gloeiende vuur geblus en aan die swaard ontkom. Hulle het in swakheid krag ontvang, was sterk in oorlog en het die leers van vreemdes op die vlug gejaag. Vroue het hulle dooies teruggekry, opgewek uit die dood. Ander gelowiges wou nie die prys vir hulle eie vrylating betaal nie en is doodgemartel. Hulle wou die opstanding tot 'n beter lewe deelagtig word. Ander weer het bespotting en lyfstraf verduur, selfs boeie en gevangenskap. Gelowiges is met klippe doodgegooi, in stukke gesaag, met die swaard vermoor. Hulle het rondgeswerf in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gely, is verdruk en mishandel. Die wêreld wat was hulle nie werd nie. Hulle het rondgeswerf in woestyne en op berge en het in grotte en in gate in die grond gelewe. Hoewel daar oor hulle almal van wie hulle geloof met soveel lof getuig is, het hulle nie verkry wat beloof is nie, omdat God vir ons iets beter beoog het, sodat hulle nie sonder ons die volëinding sou bereik nie.
Nou hierdie tekste praat van iets beters wat die geloofsouens gekry het. En dit was natuurlik die werk van Jesus, die verlossing wat in Jesus Christus gekom het. Die vervulling van die Messias beloftes. Maar toch het hulle swaar gekry. Toch was daar uitdagings en vervolging en moeilike tye. Maar hulle het by glo, omdat hulle gehoop het. En dis die verskil. Nou sien, in Nuwe Testamentiese tye het die Jode wat geglo het in Jesus Christus toch gestruggel met die hoeveelheid wette wat hulle moes nakom. Hulle het gedink dat daar was nog steeds 'n wettiese systeem wat hulle moes nakom voordat hulle kan verhouding met God kan hê. En dit is die rede hoekom die Hebreërskrywer dan nou hierdie geloofsbrief kom skryf en veral hoofstuk 11 kom skryf dat hulle nie moet dink daar's geloof plus werke nie, maar dat dit net geloof is, dat geloof alleen belangrik is, en dat geloof alleen genoeg is, want jy sien vir hulle was dit amper half 'n vreemde boodskap, dat hulle nie iets hoef te doen nie, dat hulle nie wette hoef na te kom nie, vir hulle was dit 'n afstootlike boodskap, dat Jesus genoeg is, dat Jesus alleen en dat geloof in Jesus alleen genoeg was, en daarom kom reis die Hebreërskrywer kom vat hy eintlik half 'n trek deur die Ou Testament, deur Genesis en al die verhale van die aartsvaders, deur die hele Pentateeg met Moses, deur Josua en die boek van Rigters en die intog in die beloofde land, deur die profete en die konings tot by die konteks waar hierdie Jode dan nou is. Want ons weet in Nuwe Testamentiese tye dat hulle ook vervolging gehad het. En nou kan hulle assosieer en kan hulle identifiseer met die geloofshelde uit die Ou Testament wat ook vervolg is as gevolg van of met byse van Spreuke uit hierdie laaste gedeelte wat by die Hebreërskrywer dan behandel. So die toets van geloof is ook nie nuut nie. En dis wat hier gebeur. Hy kom sê dat hulle word getoets, geloof word getoets. En die laaste deel van sy hoeveelheid mense, daai laaste groepie wat hy eintlik nie tyd het om oor te praat nie, is dan die ouens wat werklik getoets word vir hulle geloof. Nou jy sien mense het twee opsies. Of jy kom na Jesus toe, jy kom na God toe met geloof, of jy kom glad nie na God toe nie. Want geloof is die enigste manier hoe ons kan intree in verhouding met God. Ons kan dit nie koop nie, ons kan dit nie bewerk nie, ons kan dit nie gee nie, ons kan niks anders doen om by God uit te kom behalwe om net te glo dat Jesus Christus die Seun van God is, te glo dat hy vir ons sondes in ons kruis gesterf het, te glo dat sy gees in ons leef en te glo dat daar vir ons 'n hoop is op 'n ewige heerlikheid saam met God. So in enige tydsgeleef van die geskiedenis is redding en verhouding net moontlik deur geloof. Dit het die ouens voor die kruis van Jesus alreeds besef, en dis die verhale van Hebreërs 11. Maar Dawid kom voor die kruis van Jesus ook by 'n punt wat hy kom besef dat sy geloof in God van so krag is dat hy ook kan jammer sê oor sy sonde. Dat hy ook op 'n plek kan wees wat hy in totale afhanklikheid van God kan wees, omdat hy besef dat God alles in sy lewe is. Dat God die enigste een is wat sy lewe rig. En daarom is Dawid 'n man na God se hart. Dis wat die Bybel van hom getuig, dat God 'n man gesoek het wat na sy hart is, en dit in Dawid. Nou, Dawid se storie is alles behalwe 'n maklike storie. Dawid kom op die toneel as hy 'n jong seun is. Dan word hy gesalf as koning. En dan gebeur daar 'n verskillike oorlog en Dawid kom as die sleutelfiguur in hierdie oorlog. En nadat Dawid die een is wat die monster van Goliat oorwin het, is hy 'n instant hero. Hy raak 'n amper half 'n celebrity generaal. En wat namens Saul 'n klomp veldslae gaan voer. En dan verander die koning Saul se houding oor hierdie generaal wat hy aangestel het, oor Dawid. En hy begin Dawid haat. Eers wantrou en dan raak hy vreesbevange vir Dawid en dan haat hy later vir Dawid. En ons weet 'n man met mag wat bang is, begin uitwis en begin jaag. En dis wat Saul doen teenoor Dawid.
Dan is daar twee konings. Een koning wat in die paleis sit en een koning wat in die berge is en eintlik die verlosser van die mense is wat die volk se belange op die hart dra. Dan word Dawid uiteindelik koning en wanneer hy koning word, verander sy situasie eintlik glad nie. Inteendeel, dit raak meer gekompliseer. Hy pleeg oorspel. Sy een seun verkrag sy dogter. Sy ander seun maak hierdie verkragter broer van hom dood. Dan sterf hierdie broer. Dis 'n verskriklike verhaal. En dan is Dawid hartseer oor sy kinders en oor die manier wat hy sy kinders grootgemaak het sonder tug en sonder leiding. Dawid sterf dan. Maar deur hierdie hele verhaal besef ons dat Dawid se geloof standhoudend was. Ten spyte van die uitdagings en die op en die afhou van sy lewe, was sy geloof standhoudend omdat hy 'n oog gehad het op God. En dis wat ons moet raak sien. Dawid het sy lewe geleef met twee beloftes wat belangrik was. Twee beloftes wat God vir hom gegee het. Die eerste belofte waaraan hy vasgehou het, was die belofte dat hy die koning van Israel sou word. En die tweede belofte wat later in sy lewe vir hom gegee is dat daar 'n konstante ewige koninkryk uit hom sal vloei, dat daar 'n nageslag gaan kom, iemand na Dawid wat 'n ewige koninkryk gaan hê. En soms het hy afgewyk van hierdie beloftes, soms het hy nie bygebly by die beloftes nie, maar elke keer as hy 'n fout gemaak het, het hy teruggekom na God toe. En dis in hierdie terugkom aksie, dis in hierdie belydenis aksie wat ons besef dat Dawid 'n sprekende voorbeeld is van iemand wie se geloof getoets word, maar wat sterk gestaan het ten spyte van. So kom ons gesels bietjie oor sy lewe en ons trek 'n paar lyne oor Dawid se lewe. Nou oorweeg eerstens Dawid se roeping. Dawid kom op die toneel wanneer die volk Israel eintlik in 'n chaos, in 'n gemors situasie is. Teenoor dit wat God wou gehad het, het die volk besluit om 'n koning aan te stel. Het hulle gesê hulle soek 'n koning. En toe kies hulle die koning Saul. Nou Saul was 'n slegte koning. Hy was 'n koning wat ongehoorsaam was aan God. Hy was 'n koning wat wispelturig was in sy eie persoonlikheid. En daarom het hy nie gedoen wat God wou gehad het hy moes doen nie. Die eerste daad wat Saul as koning moes doen, wat hy eintlik sy ongehoorsaamheid aan God kon bewys, lees ons as hy 'n veldslag teen die Filistyne moet bring. Die Filistyne is 'n groot nasie wat die nasie van Israel elke keer teestaan en inval en hulle onderdruk. En dan is dit Saul se beurt om die volk te red. En dan is die opdrag eintlik baie eenvoudig. As jy aanlê net voor die oorlog moet begin, moet Samuel die profeet 'n offer kom bring. Maar dan gebeur 'n baie vreemde ding. Saul kan nie wag vir Samuel nie. Samuel, op een of ander rede, vat hy lank en hy kom te laat en Saul begin sien dat sy manne wat nou gereed is om te veg, is besig om te dros. Hulle loop weg. En dan besluit Saul om self die offer te bring. En as die offer net gebring is, dan kom Samuel terug. En dan is dit te laat. Dan het Saul eintlik die mag in sy eie hand gevat. En is ironies dat God hom dan daaroor aanspreek, dat hy ongeduldig was voor God gearriveer het, voor Samuel gearriveer het. En ons sien hier in iets van Saul se vertroue op mense en op die getal van sy vegters eerder as op die almag en die beheer wat God oor die veldslag het. Want God het nie mense nodig om 'n ding te doen nie. Maar Saul het mense nodig. En dit laat my wonder oor hoeveel keer jy al in jou lewe en ek al in my lewe ongeduldig was met God en self begin dinge doen het net om later agter te kom dat God se tydsberekening eintlik anders was as ons. As die profeet Samuel dan by Saul kom, dan oordeel hy Saul oor dit. En hy sê in 1 Samuel 13 vers 14 dat hy 'n ander koning gaan soek, 'n man na God se hart. In 1 Samuel 15 is God dan bedroef oor Saul en hy spreek hom uit. En dan in 1 Samuel 16 word
Dawid gesalf as die koning oor die Israeliete. Ons lees daarvan in 1 Samuel 16 vers 12. Isaï het hom laat haal, het Dawid laat haal, sy jongste seun wat buite besig was om skape op te pas. Hy het 'n rooi gelaatskleur gehad, mooi oë en 'n goeie voorkoms en toe sê die Here, "Staan op, salf hom, want dis hy." Samuel het die horing met olie gevat en hom voor sy broers gesalf. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Ofs my mooi. Want jy lees dan daarna hoe die gees van die Here eintlik van Saul onttrek en op Dawid kom en 'n bose gees die spasie in Saul se hart vul. En dan kry hy vir Saul, ag vir Dawid, wat die gees van die Here nou het om vir hom op 'n lier te kom speel om die bose gees tot bedaring te bring. En dis baie duidelik hoe die skuif vanaf Saul na Dawid toe in hierdie gedeelte plaasvind. Jy sien, ek en jy moet tog so versigtig wees om nie 'n Saul op onsself te trek nie. Om nie ook toe te laat dat die gees van God hom van ons onttrek omdat ons ongehoorsaam is of omdat ons ongeduldig is en God probeer speel in ons eie lewe nie. Nou oorweeg Dawid se dapper geloofsmoed. Want in die volgende seisoen van sy lewe, die volgende daad wat gebeur is nou hierdie oorlog teen die Filistyne en Goliat wat godslasterlike dinge sê. Ag, ons ken die storie van Dawid en Goliat. Dawid wat gestuur word met kos van sy broers toe en dan sien hy hierdie verskillike groot reus en die Israel wat eintlik in vrees en bewering sit. Israel wat onaktief wat so in vrees is dat hulle nie kan iets doen nie. Hulle is totaal paralyzed. Hulle is verlam met vrees. Terwyl Goliat, die groot Goliat, godslasterlike dinge sê en skree. En dan kom die tienerseun Dawid, wat reeds gesalf is as koning. Hy kom op die toneel en hy raak eintlik woedend. Hy raak eintlik kwaad dat die Israel, dat die volk Israel nie kan sien dat dit 'n gewone mens is nie. Dat hulle nie kan sien dat hierdie mens hulle God aanvat nie en dat hulle slegte dinge toelaat wat gebeur en die vrees van die boosheid eintlik toelaat in die kamp van Israel. En dan besluit hy, maar hy sal gaan en hy sal Goliat oorwin. En dan sê hy vir Goliat in 1 Samuel 17 vers 45: "Jy kom na my toe met 'n dolk, met 'n spies en met 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige, die God van die linies van Israel wat jy verkleineer het." En dit is so mooi. Ons lees in 1 Samuel 17 dat Dawid ingehardloop het na Goliat. Hy stap nie bang effens na Goliat toe nie. Hy hardloop na sy vyand toe. En dit laat my so dink aan 2 Timoteus 1 vers 7 wat sê dat die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Daai teks, daai woord vir maak ons nie lafhartig nie, beteken eintlik om jou 'n lafaard te maak. Beteken om moedeloos te wees, om 'n padbroek te wees, om nie ruggraat te hê nie. Maar die gees van God, die gees wat hy in Dawid ingestort het om juist daar in Goliat in te hardloop, was 'n gees wat hom met krag gevul het, met liefde en met selfbeheersing. Krag om die vyand in die oë te kyk. Liefde vir God, maar ook liefde vir die mense van God. En selfbeheersing om te sê, maar ek gaan nie hierdie swaar toerusting dra wat sal vir my gee, hierdie geweldige klere wat ek moet aantrek nie. Ek vat 5 klippies. Ek vat vir Goliat soos ek die leeu en die beer vat. Ek vat hom in die naam van die Here. Oh, ek is mal hieroor. Oorweeg Dawid se respek vir gesag. Want wat hierna gebeur is, nou ieweskielik sien Saul, maar hierdie Dawid wat vir hom op 'n lier gespeel het, is eintlik 'n baie vreeslose, dapper man en hy moet hom kontrakteer. Dan word Dawid 'n groot generaal in Saul se weermag. Hy word eintlik die hoofgeneraal van Saul se weermag. En met verloop van tyd sien mense dit raak. Word Dawid soos ek net al gesê het, 'n celebrity generaal. Hy word 'n geëerde mens. As hy verbystap of in die dorp inkom, dan staan mense op en hulle sing vir hom langs die pad. Hulle sing, Saul het sy duisende verower, maar Dawid het sy 10 duisende verower. Dis ongelooflik.
En as dit gebeur, dan begin Saul, want onthou Saul kyk nou na mense, né? Saul is nou gemoeid met mense rondom hom. Begin Saul se oë nog steeds op mense is, op mense kom en dan besef Saul dat Dawid is eintlik vir hom 'n bedreiging. En dan ontwikkel daar hierdie magspel tussen Dawid en Saul. Soveel so dat ons lees in 1 Samuel 9, in 1 Samuel 18 vers 9, dat Saul vir Dawid gewantrou het. En dan in vers 12, dat Saul bang geword het vir Dawid. En dan gebeur daar hierdie skeuring. Want dit is eintlik twee konings. 'N Koning wat gesalf is as koning, die ware koning, maar hy bly in grotte en in klowe en riviere in die woestyn. En Saul wat die wetlike plek van koning het. Maar wat Saul nie kon regkry nie, het Dawid reggekry. Hy kyk na die mense van Israel. Hy sorg dat die Filistyne nie Israel binneneem nie. En hy het 'n span, hy het 'n klomp dapper manne. Die Hebreëse woord vir die dapper manne is die gibor. Hy het sy eie bende, die gibor. Ag, ek's mal oor. 2 Samuel 23 praat van die manne in Dawid se bende. Hulle praat van Josef Bassebet. Julle gaan lees 'n bietjie Josef Bassebet wat man alleen 800 mans met 'n spies doodgemaak het. Jesus. Dis amazing. Ek wonder hoe lank het dit hom gevat om 800 mans met een spies dood te maak. Maar hy het gedoen. Ons lees van Eliaser wat op 'n stadium 'n klomp Filistyne in 'n kloof opgejaag het en met sy swaard hulle doodgemaak het. Dat soveel so dat sy hand in spasma gegaan het. Hy kon nie sy hand oopmaak om sy swaard laat sak nie. Ons lees van Samma wat op 'n keer 'n lensie land beskerm het teen die Filistyne, want hulle het gekom om die lensies van die Israeliete te steel, maar Samma beskerm dit teen sy beter wete in. Ons lees van Seruja wat ook 300 mans met 'n spies doodgemaak het. En dan lees ons my all-time favorite van Benaja wat 'n groot Egiptenaar doodgemaak het met sy kale hande, maar wat ook in 'n sneeudag, op 'n sneeudag binne in 'n put ingegaan het en 'n leeu met sy hande doodgemaak het. Dis die tipe vreeslose dapper mans wat saam met Dawid geveg het om Israel te beskerm. Ek's mal daaroor. Maar in hierdie stryd, in hierdie tyd wat Dawid buite in die veld geleef het en daar 'n stryd was tussen Saul en Dawid, het Dawid respek vir gesag. Is hy die een wat ten spyte daarvan dat hy eintlik 'n paar geleenthede gehad het om Saul dood te maak, dit nie gedoen het nie. Een so geleentheid lees ons van in 1 Samuel 24. As Dawid hoor dat Saul kom en dan kruip hy weg in 'n grot en as Saul dan kom in hierdie gebied van En-Gedi, dan ontwikkel hy 'n nood so groot dat hy nie kan knyp nie en dan gaan hy in die grot in en dit doen hy sy besigheid en terwyl hy besig is in die grot, is Dawid en sy manne eintlik ook in die grot. En dan sny Dawid net so 'n stukkie van Saul se mantel af as 'n teken dat ek kon jou doodmaak, maar ek het te veel gesag vir jou. In hierdie tyd oorweeg ons ook Dawid se bevestiging, die bevestiging dat God getrou is aan sy beloftes. In hierdie tyd is daar 'n paar keer wat Dawid hoor dat hy werklik die koning is. Een keer is deur Saul se eie seun, Jonatan, in 1 Samuel 23 vers 17 wat Jonatan sê, moenie bekommerd wees nie, moenie bang wees nie, jy sal die koning word en dan's ek jou onderdaan. Die tweede keer is as Dawid vir Saul konfronteer dat hy in die grot was en vir hom wys, hier is die stukkie van jou mantel, ek kon jou eintlik doodgemaak het, maar ek het nie. En dan bars Saul eintlik uit in trane en hy huil en hy sê, wat 'n tipe man wat sy vyande sien kon en sy vyand kon doodmaak, maar dit nie doen nie. Dawid, en dan sê hy, Dawid, jy sal koning word en jou koningskap sal bestendig wees in jou hand. Dan die derde keer wat hy bevestig word van sy koningskap is deur Nabal se vrou Abigail. En Abigail word later Dawid se eie vrou as die Here Nabal kom haal omdat hy nie of Nabal oordeel omdat hy nie gehoorsaam was om vir Dawid en sy manne kos te gee nie. So in hierdie drie geleenthede sien ons dat God eintlik sy koningskap vir Dawid bevestig. Uiteindelik sterf
Saul dan onder die hande van die Filistyne en word Dawid die koning van die Israeliete. Nou oorweeg Dawid se begeerte om God te eer. In hierdie tyd is dit vir Dawid absoluut belangrik. Is daar niks belangriker vir hom as om God te eer en God se eer te bring nie. Hy wil byvoorbeeld sy heel eerste prioriteit is om die ark van die Here te gaan haal en 'n permanente woonplek te gee. Ons ken die storie van hoe die ark ingekom het en Dawid in sy onderklere gedans en gesing het voor die ark en hoe hulle God geloof het en God geprys het en lofliedere gesing het omdat God so groot plek in Dawid se lewe het dat hy vir hom 'n permanente plek wil gee. Ons het daai die storie van Mikal, sy vrou wat in hoogmoed afgekyk het op hom en gesê het hoe onwaardig die koning hom gedra het deur te dans in sy onderklere. Maar vir Dawid was dit nie belangrik nie. Vir Dawid was dit belangrik dat hy God eer, dat hy God respekteer. Ons sien Dawid se behoefte om 'n tempel te bou. En Dawid wat eintlik vir God sê, maar gee my die kans om 'n permanente plek vir u ark te bou en vir die aanbidding van die volk te bou. En dan sê God vir Dawid in 2 Samuel 7 vers 12, wanneer jy te sterwe kom en jy by jou voorvaders rus, sal ek een van jou nageslag, jou eie seun, koning maak en aan hom 'n bestendige koningskap gee. Hy sal vir my naam 'n huis bou en dan ek sal sy koningskap vir altyd laat voortbestaan. Nou dis een van die beloftes, of dis die volgende groot belofte wat God dan vir Dawid gee, is dat deur hom uit sy nageslag sal daar 'n bestendige koningskap, maar 'n ewige koningskap gee. En dis die ding wat ons moet verstaan. Dawid het 'n begeerte om God se naam te verheerlik. Dawid het 'n begeerte om God te verhoog en God se naam so groot te maak dat dit in alle ewigheid weer klink in die ewigheid. En Dawid verstaan iets van die Messias wat deur hom en van hom sal kom. Ons lees dit in Psalm 2 en Psalm 8, die geboorte van die Messias. Ons lees in Psalm 40 en 69 en 78 van die Messias se aardse bediening. Ons lees in Psalm 35 en 42 van die Messias se verhoor. In Psalm 22, 34 en 69 van sy dood. Ons lees in Psalm 16 van sy opstanding. En Psalm 68 en 118 van sy hemelvaart. Met ander woorde, Dawid leef eintlik met 'n baie sterk bewussyn dat die Messias 'n ewige koningskap gaan hê. Dat die Messias die tempel gaan bou, die koninkryk van God gaan vestig en vir ewig gaan hê. Dis die geloof van Dawid. Wat in slotte oorweeg ook Dawid se grootste toets. En dit is sy oorspel met Batseba. Ons ken daai storie, Dawid wat alleen in Jerusalem is, die al die mans, al die weerbare mans is op 'n veldtog uit teen een van die volk en Dawid is hoog bo op sy kasteel se dak, op sy paleis se dak en dan sien hy vir Batseba bad op haar dak, wat eintlik 'n private plek was. Maar Dawid kyk op haar af en dan laat hy roep en haar gebeure oorspel en ons weet van hy wat Uria laat kom en Uria laat doodmaak deur hom in die voorste linies te sit en hierdie fout wat Dawid met nog 'n fout probeer regmaak. Maar dan ken ons ook die verder verhaal, die verhaal van 2 Samuel 12 wat die profeet Nathan na Dawid toe kom en vir Dawid sê hierdie sonde is verkeerd. Jy moet belydenis doen. En Dawid wat dan berou het oor sy sonde en daar lank voor God gaan lê in skuldbelydenis. Dawid wat sê ek is jammer vir die sonde wat ek gepleeg het. En dan uit hierdie huwelik met Batseba word sy seun Salomo gebore. En Salomo wat dan uiteindelik die tempel in Jerusalem bou en Salomo wat uiteindelik die bloedverwant is van Jesus Christus, die Messias wat gekom het. So die vraag is wat ons moet vra is wat maak Dawid se geloof so besonder? Ek het twee antwoorde. Die een is dat Dawid 'n onverskrokke oorgawe aan God het.
dat Dawid se geloof so vas is in God, want dit gaan oor God se eer. Elke keer, jy onthou vir Goliat, jy onthou die ark van die Here. Elke keer gaan dit oor Jesus en dit gaan oor God wat vir Dawid belangrik is. Dit gaan daaroor dat God in alles van Dawid se lewe verheerlik moet word. Die tweede hoekom Dawid se geloof so uitstaan binne hierdie konteks van geloofshelde wat geloof ook getoets word is juist die feit dat hy berou het oor sy sonde. Elke keer en ons het nie tyd om alles te gaan opstudeer en deur te praat van Dawid wat berou het nie, maar ons lees dit in die psalms. Ons lees veral in Psalm 51 wat Dawid werklik berou het oor sy sonde. Die feit dat hy op sy grond op die grond lê, op sy gesig lê en jammer is oor die feit dat hy sonde gepleeg het. Na sy oorspel met Batseba lê hy op die grond. 9 maande later toe die kind gebore word en die kind sterf, toe lê hy op die grond. Toe sy hartseer oor sy sonde. In 2 Samuel 24 lees ons ook 'n verhaal wat Dawid hartseer is oor die sonde omdat hy nie in God vertrou het nie, maar in mense vertrou het. Jy sien Dawid verstaan dat ons nie met sonde in God se teenwoordigheid kan ingaan nie. Ek persoonlik dink nie Dawid was 'n geloofsreus omdat hy 10,000 mense verslaan het en omdat hy 'n dapper vegter was nie. Ek dink Dawid was 'n geloofsreus omdat sy geloof getoets was. Net soos myne en joune, met sy kinders, met sy huwelik, met sy vertroue in God, was dit getoets. En soms het hy die toets gedop. Maar elke keer het Dawid teruggekom en God nog steeds geëer. Was God nog steeds vir Dawid belangriker? Onthou jy hoe Dawid as jong man die leeu's en die bere met sy kaal hande doodgemaak het? Dit was 'n toets. Sal God my beskerm? Ek vertrou God om hierdie uitdaging te oorkom. Onthou toe jong Dawid vir Goliat gesien het, dit was 'n toets. Is God groter as hierdie groot mens? Onthou toe Dawid vir Saul gevlug het, dit was 'n toets. Is God getrou in sy beloftes? Sal God my die koning maak wat hy beloof het? Onthou die oorspel met Batseba, dit was 'n toets. Wat nou Dawid, wat doen jy met jou sonde? Dawid leer ons dat ons geloof getoets word, dat 'n man wat 'n hart het na God se hart kan struikel as hy sy oog van God af wegvat. Gaan lees Psalm 16, gaan lees Psalm 51 oor die hartseer wat in Dawid se hart was. Hoekom gebruik die Hebreërskrywer Dawid as 'n voorbeeld van 'n koning wat sy geloof reusagtig groot was? Jy sien, hy het gewag op die vervulling van God se beloftes. Deur sy stryd heen, deur Goliat, deur Saul, kyk hy na God op die vervulling van God se beloftes. En toe God se beloftes kom, toe kyk hy na 'n ewige vervulling, 'n ewige belofte wat God vir hom gegee het, dat deur jou en uit jou gaan daar 'n bestendige koningskap wees en kom 'n ewigheid van koninkryk saam met God. In geloof bring hy die ark na Jerusalem toe. In geloof vestig hy sy koningskap van vrede. In geloof vra hy vir vergifnis oor sonde. En in geloof is sy fokus op die ewige koninkryk van God. Ek wil vandag vir jou 'n baie belangrike vraag vra. Is jy in hierdie verhaal Dawid? Of is jy in hierdie verhaal Saul? Is jy Saul wat ongeduldig is met die Here? Is jy Saul wat kyk na mense en wat mense rondom jou doen en die krag van mense en jou eie krag? Of is jy Dawid wat kyk na God? Wat voor God kniel? Wat vir God sê, U alleen is belangrik? Is jy Dawid wat sê, Here, al doen ek sonde, al het ek verkeerd gedoen, hierdie verskriklike sonde wat ek gepleeg het, maar ek is laag op my knie voor U.
Jy sien, dis die verskil tussen Saul en David. Saul kom nie tot inkeer nie. Saul sterf as 'n trotse, wispelturige, ongehoorsame man. Maar David kom elke dag tot bekering. Elke dag tot inkeer. En hier is jou geleentheid nou. Om op jou knieën voor God te gaan. Om te sê, Here, soos David is ek hartseer vir die sonde in my lewe. Bely ek dat daar 'n groter koninkryk, daar 'n ewige koninkryk, groter as my eie. En ek lê my lewe neer voor hom. Ek gaan nou opklim na daai rots toe. En ek gaan bid en ek gaan jou vra om saam met my oor te gee vir God. As jy Saul is, wil jy nie vandag jou hart vir die Here gee nie. Wil jy nie geduldig wag op die Here se uitkoms nie. As jy David is, wil jy nie saam met my kniel in absolute skuldbelydenis, in berou oor sonde, in hartseer dat ek verkeerd gedoen het, maar in wete, in geloof dat God my vergewe, dat God my 'n nuwe kans gee. En dat hy 'n plan het met jou lewe, dat jy gesalf is. As 'n jong man al gesalf is tot 'n groter roeping om 'n koning te wees. Gesalf met 'n plan dat God jou wil gebruik. Ten spyte van jou probleme, ten spyte van jou uitdagings, ten spyte van jou sonde, na God toe kom en sê, ek glo in U. En ek weet U het 'n plan met my. So Here, ek wil vanmiddag my lewe voor U kom neerlê, Here. En saam met elke persoon wat hierdie uitsending kyk en wat bereid is om saam met my hierdie gebed te bid, Here, wil ek vra dat U ons sondes sal vergewe. Dat U ons nuut sal maak, Here. Dat U ons berou sal raak sien. Sodat ons kan intree, sodat ons kan inkom in die roeping, in die salwing wat U vir ons het. In die plek van betekenis, in die koningskap, Here, wat U deur ons in hierdie wêreld tot gestalte wil bring. Ek kom bid, Here, dat U Gees oor ons sal uitstort, soos wat U gedoen het met David, Here. Dat ons kan sing vir mense, dat ons kan praat met mense, dat ons gesag kan hê in mense se lewens, omdat U Gees deur ons kom werk. Ons is oop vir U Gees, Vader. Ek kom bid, Here, dat U elkeen van ons die vermoë sal gee om U te vereer en U te verheerlik. Al maak ons foute, al doen ons dinge wat verkeerd is, maar ons het berou oor ons sonde. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, die Messias, die ewige koning, die koning van alle konings, die een wat 'n bestendige koningskap in ons lewe het. Amen. Mag die genade van God die Vader en die liefde van sy Seun Jesus Christus en die vrede van God deur sy Gees jou vervul, sodat jy God kan raak sien in jou lewe. Gaan in vrede. God se vrede is met jou. Amen.